Goeiemôre. Baie lekker nat buitekant vandag hier by Amersfoort en ek dink 'n groot deel van die land. Dis lekker om uit te sien na die lente. Ons het gister gelees in Hebreërs 12. Ek wil graag weer sommer net die eerste 2 verse saam met julle lees. Terwyl ons ook so 'n groot wolk getuies rondom ons het. Die skrywer van Hebreërs verwys na hoofstuk 11 waar hy 'n klomp mense genoem het van uit die Ou Testamentiese tyd en Nuwe Testamentiese tyd wat vasgehou het in hulle geloof aan die Here en volhard het om te doen waartoe die Here hulle geroep het, vasgehou het, al het hulle nog nie vir Jesus gesien nie. Maar nou sê hy, terwyl ons so groot klomp getuies rondom ons het, laat ons van elke las ontslaa raak, van die sonde wat ons so maklik ombring, en die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die oog gerig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof. Hy wat ter wille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig gestel is, die kruis verduur het, die skande daarvan gering geag het, en sy plek aan die regterhand van die troon van God ingeneem het. Dink inderdaad aan hom, wat so 'n vyhandigheid van die kant van sondaars teen hom verduur het, sodat julle nie geestelik moeg raak en uitsak nie. Hebreërs is 'n oproep om vas te hou aan Jesus, vas te hou aan ons geloof in hom, en ook ons taak wat die Here ons voorgeroep het hier op aarde, getrou aanhou doen. Nie ophou om goed te doen nie, nie ophou om te hoop nie, nie ophou om lief te hê nie, nie ophou om te vergewe nie, nie ophou om uit te reik nie en altyd God se beeld in ander mense raak te sien nie en nie ophou om uit te kyk vir God se teenwoordigheid nie, want as ons begin ophou om dit te doen, dan begin ons dalk net die bose raak sien, ons begin net die sonde in ons eie lewe raak sien, ons raak vasgedraai daarin, ons begin die heeltyd sien hoe mense verkeerd optree en hoe die skepping besig is tussen hakies om uitmekaar uit te val, en dit is nie besig om te gebeur nie, en hoe die wêreld heeltemal agteruit gaan. Dit raak al hoe meer negatief. Hebreërs skrywer sê nee, glo in God en volhard in hierdie wedloop van geloof. En daarom verwys hy na Jesus, Jesus wat mense, die Here, die Seun van God, kom na hierdie wêreld toe met goeie intensies, goeie bedoelings en die wêreld verwerp hom en Jesus moet op die ouend sterf aan die kruis. Maar hoekom doen hy dit? Want hy het 'n vooruitskouing, hy is gehoorsaam aan sy Vader en hy doen dit vir ons, vir die mens, vir die skepping. Ek laat dink by 'n ou man wat begin gate grawe het daar in die ooste toe die monsoon reëns begin val het. En hy begin gate grawe daar rondom sy ou huisie. En die buurman staan en kyk hom so en die buurman vra later vir hom nou, hoorie, hoekom maak jy hierdie klomp gate? Net hier voor in hierdie groot reën. Hy sê nee, hy gaan nou mangobome plant. Hierdie pitte van mangos, hy gaan hulle plant. En die buurman het hom nog so rukkie gestaan en kyk en toe sê hy vir hom, weet jy, maar ek hoop jy voel nou bietjie in die gesig gevat nie. Maar dink jy gaan nog van hierdie mangos kan eet? En die ou man sê vir hom, nee, natuurlik nie, ek sal nie van hierdie mangos kan eet nie, maar jy weet, ek het my lewe lank geëet van mangobome af, wat ander mense geplant het. En uit dankbaarheid vir hulle, wil ek nou mangobome plant, vir ander, wat eendag van hierdie mangos gaan eet. En dit, as 'n mens lees van hierdie hoofstuk van geloofshelde en van Jesus natuurlik, wat met die wedloop aanhou hardloop het, die wedloop van geloof, dan vra ek myself al, wat het hulle gemotiveer? En as 'n mens veral kyk na Jesus, sy motivering om na die kruis te gaan en hierdie wedloop te hardloop, kan 'n mens maar sê het gegaan oor ons. Jesus het dit gedoen vir ons. En ook hierdie geloofshelde wat die Hebreërs skrywer noem in die Ou Testament uit, het dit gedoen om die Here te dien en om sy genade en sy liefde en sy teenwoordigheid te wys vir ander en om hopelik redding te bring vir mense en iets moois te bring op hierdie aarde. En as ek en jy nou die wedloop van geloof hardloop net ter wille van onsself, omdat ons een of ander prys wil behaal, dan, ek weet nie of ons altyd dan gemotiveerd sal bly nie, maar as ons dit doen, ter wille van my man of my vrou, of my kinders, of van die familie, of vir die wêreld rondom ons, omdat ons glo dat God regtig vir hulle liefhet, en vir hulle iets moois wil gee, en aan hulle iets wil wys, mense, dan is ons lus om te volhard, al gaan dit hoe moeilik, al gaan dit hoe swaar, dan sal ons die wedloop van geloof hardloop. So ek hoop, jy besef ook dat jy inspirasie is in jou wedloop van geloof vir iemand anders. As jy dit net vir jouself begin doen, dan raak jy ons inspirasie baie min. So vra 'n bietjie weer vir mekaar af, hoekom is jy 'n gelowige?
Hoekom bly jy getrou aan die Here? Hoekom gaan jy vandag en in hierdie week die Here se opdragte uitvoer teenoor jou medemens en teenoor die diere rondom jou en teenoor die plante rondom jou en in hierdie wêreld? Hoekom doen jy dit? Gaan dit regtig oor die eer van God? Kom ons bid daarvoor. Here, ons bid dat U ons sal help om tot U eer te leef en regtig verander. En dan sal ons ook kan vashou aan ons geloof in U. Here, en die wedloop van die geloof eindtyd hardloop. Dankie daarvoor. Amen. Geseënde week vir julle.